Afvlerkies en emosionele wranglers. Ek het in hierdie afgelope ruk gereeld mense gekry met dieselfde bekommernis. Hulle man of hulle kerel is 'n baie goeie mens en dus het die mans 'n reeks afvlerkies wat amper soos parasiete net kyk wat hulle kan skoor by die man of by die kerel. Die vrou probeer dit uit te lig vir die man dat hierdie persoon is besig om jou goedheid te misbruik en dan eindig dit op 'n konflik, in 'n groot skeiding tussen die van tevore gelukkige paartjie. Indien dit bekend klink, indien dit klink soos jou situasie, is hierdie video juis vir jou. Een van my beste vriende het in 2014 in 'n film gespeel. Hy was 'n perd wrangler. Hy het die perde beheer en selfs gery as 'n ekstra in die film vir hierdie western film. En nadat ek die film gekyk het, het ek gedink, sal dit nie fantasties wees as ons so 'n emosionele wrangler kan kry vir ons emosies nie? Iemand wat ons wilde emosies soos wilde perde kan beheer. Selfs sommer in 'n bestuursposisie kan sit wanneer die situasie net te wild lyk vir ons. En ek het besef, dis een van die dienste van die Heilige Gees. So dis my advies aan vrouens. Bid meer vir jouself. Bid dat die Heilige Gees sal oorneem wanneer jy so die rooi vlaggies sien met die afvlerkies in jou geliefde se lewe. Dat jy soos my vriend die perd wrangler was met al die wilde perde in die film, dat die Heilige Gees ook so sal beheer neem met die wilde emosies in jou lewe. Betsebeer Huis vir Hoop vir emosionele genesing vir vrouens voorsien jy sulke praktiese advies aan vrouens van praktiese tools hoe om nader aan God te lewe.